Previously on BushWar. Kyk, hierdie soort van oorlog het sy hoogtepunte, sy opwinding, sy aksie. Maar hierdie oorlog is eintlik 'n uitmergelende oorlog. Van kilometers en kilometers in die wit sand van Ovamboland loop. Van dominering van 'n gebied om te keer dat jou vyand die gebied domineer. En om dit te kan doen, verg dit, soos ek in die vorige inleiding gesê het, nie generaals en oorlogskabinette nie. Dit verg korporaals en luitenante, wat op die laagste vlak die mense kan inspireer om dit te kan doen. Aan die einde van jou eerste jaar, dan sal jy jou eerste grenspatrollies gaan loop, waar jy op gaan grens toe en dan basies alles prakties doen wat jy geleer het. During the more than 20 years of conscription in South Africa, it is conservatively estimated that more than 1 million young men did military service. That's not counting the permanent force, whose numbers reached 100,000 at the height of the Bush War. At any given time during the 80s, there were about 3,000 South African combat troops in the operational area. People at home only knew that they were somewhere on the border. What did that mean? The vast majority were based at SADF bases which sprang up along the border between 1960 and 1990. Ruacana at the Kaluek Water Project, Opua for the defence of Kaokaland and northern Namibia, Oshakati with its sandy plains and dry pans, home to a large medical centre, Ondangwa, home base of the Air Force, Inanna at the Angolan border, and the giant base at Grootfontein, transit camp for troops on their way north. UNITA had bases in Angola where South Africa found a foothold. Mavinga was one of them. Rundu on the Okavango River saw a lot of air traffic to Jamba, especially in the last years of the war, and usually at night. Jamba was the headquarters of Jonas Savimbi and UNITA. Mpacha Air Force Base was close to Katima Mulilo, right on the border. Mariners patrolled the rivers from Katima Mulilo. Troops on border duty took it in turn to patrol, work in the base, and spend time in rest and recreation. As time passed, they longed for home, and the days seemed interminable. Not all of them saw action. For many, the border was synonymous with soul-destroying boredom. Ja, dis waar die ou army gesegde van hurry up and wait vandaan kom. Ons is een keer moes ons teruggevlieg het grens toe, ons by Bloemspruit lughawe gewag, maar dit is die absolute comedy of errors gewees. Die stafsergeant sê nee, die simmies moet julle nie sien nie, jy moet daar agter die trokke wees. Dan gaan sit jy nou maar, dan kom Paral en sê hy, hoekom sit julle? Nee, maar die staf het so, ek gaan nie 'n fok op wat die staf sê nie. Ek sê julle moet hier wees. En in 'n stadium, ek weet nie vir die 4de of die 5de of die 6de bevel was wat die een die ander een weerspreek het. Dis waar ons onder die trokke gaan lê in die koelte. One thing which made life bearable was the scenery in and around the bases. One of my favorite bases was on Balantu because they had a very big, Krimatadboom, and I used to go sit up, I always have my Walkman with them and I used to listen to Jim Morrison or Jimi Hendrix or whatever was going that stage, Deep Purple, Into My Rock. I used to sit up in the tree and meditate in the tree and watch the world go on by me, and that's what I enjoyed, being away from things, and that was the only way I could really get away from the guys, being up in this tree. Maar ek het die mooiste visarende gesien. Ons het tiervis gevang op die Zambesi. Ons het spesifiek een dag het ons rou vleis gevat. En jy steek jy riet op 'n spesifieke manier deur die vleis en dan gooi jy dit by die boot oor die kant. En dan sit jy reg met jou kamera. En dan kom die visarende
kom letterlik binne 2 meter van jou. Dan kom raak hulle daai vis uit die daai vleis uit die water uit op. The untamed bush and its inhabitants could also be dangerous. Yeah, elephants were always around, but elephants, you don't. The place that I think we had a lot of elephant activity was at the Doppies, at Fort Doppies, where we did our minor tactics training. And every morning you go out and there'd be a herd of elephants waiting for you, and you just go on with your patrol. And as you go through, you just tap your magazine, tap, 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 and work your way through, just telling them that you're there. And in fact, when I arrived there to do my training, there was lieutenants from, I think he was intelligence, I'm not sure, but he had got too close to one of the elephants and he'd been killed. He'd just been killed when we got there. So you don't mess with the game. And of course, you could run into the enemy at any given moment. Every now and then you just want to break away, and well, if I get captured, so damn well what, you know. And you just go on a walk for a couple of kilometers and disappear, and you follow ants and you listen to the birds, and just the surroundings is unreal. I mean, these rolling hills of forest and big open plains, man, awesome. And it's just quiet. Strict regulations notwithstanding, any animal that could be tamed, however strange or dangerous, was turned into a pet. So we ended up getting a little bush baby. It was, I think, quite young, but it was your pet, and it would cling onto you and hang onto you, and you actually became sort of one with this little guy. You know, and then in the evenings he'd go out and catch his insects and whatever, and then come daytime he'd come back into the Casper and he'd tuck under your jacket. It was very sweet. At the time, people joked that children and animals should be kept from the troops, lest they charmed them away from you. In the 70s, Vanilla Base in the Caprivi was famous for Gabby the zebra. In 1976, the infantrymen at Kaluek kept a crocodile, calling him the Flat Dog. The Rekkies Fort Doppies, named after a tame vervet monkey, was also known for Terry the lion. Die basis wat hulle in was is Fort Doppies, wat ook in die Caprivi is. En Doppies was 'n blou aapie wat ook mak gemaak was, en hy het altyd die doppies van patrone gekou, en toe besluit hulle om die basis te noem Fort Doppies. Ek onthou by Fort Doppies was een van die plekke waar daar, ek dink, 'n plek soos 'n Freedom Square, die offisiere dit genoem. Daar kon 'n manskap enige offisier, afgesien van sy rang, uitnooi na Freedom Square, en dan kan hy hom daar met hom praat net hy wil. En hy kan vir hom dinge sê net wat hy wil. En die offisier mag dan nie optree teen hom nie. Maar daar was 'n leeu. 'n Uitgegroeide leeumannetjie. Kyk, hy het op Karoo chops en goed groot geword. Dit was 'n eislike leeu. En as hy net so maak met sy lyf, is jy onderste bo. Soveel krag het die dier gehad. Ons het 2 gekry as welpies. Lisa, die wyfie leeu, het toe weggeraak, en maar Terry het toe in die basis gebly, en hulle het hom so groot gemaak. Hy het 'n legende geword. Hy was amper soos 'n hond in die familie. Ons het baie mare het ons gaan hardloop, dan Terry saam gaan hardloop in die veld. Dan gaan hy saam op die draffie. Hy het die Bushmans gehad so spes, want hulle het hom altyd geterg toe hy klein was. By al die groot bome het hulle lere gesit. En by al die geboue het hulle lere wat hulle gemaak het, hulle lere gesit. So as Terry in die basis inkom, dan hardloop die Bushmans, spring op die lere, sit bo op die dakke in die bome, en dan kry hulle nie uit totdat Terry weer die basis verlaat nie. Bushmans en die hoenders. Ek onthou baie aan as hy so die basis inkom, en ja, by die Bushman verby, en dan by die hek, en dan klap hy 'n paar hoenders af van die installasie af, en dan kom hy nou bed toe. Dit was omtrent sy routine. Ons het parlementslede en ministers op uitnodiging van die minister na die operasionele gebied toe gevat, en dan was dit een van die grootste plesiere van daai ouens wat daar by die basis was, om nie vir hulle te sê van die leeu nie. Die toilette het bestaan uit sulke hessingsakke, wat hulle net, jy weet, om 'n paar pale span, en daar binne dan is nou die geriewe.
Een spesifieke minister het op 'n toilet gesit, ons 'n veldtoilet gesit. En toe hy so omkyk, toe staan Terry, die leeu agter hom. En hulle het letterlik sonder hulle broeke deur die hessing gehardloop gekom en die rekkies het ook weer daar 'n reddingsdaad, jy weet, gaan uitvoer. Ons jongman het met daai leeu gespeel ongelooflik. En as een ding wat die leeu nie kon weerstaan nie, dan gaan hulle, dan kruip hulle. So die moment as hulle kruip, op sy so 100 meter, hier in die veld, en Terry sien dit, dan kan jy sien, hy begin sy een poot so neersit, en die ander poot so neersit, en daai neus trek so reguit in daai oë, fokus sê ek vir jou soos 'n flitslig op daai kruipende gedaante. En dan kry Terry los. En as Terry omtrent so sy sprong maak na die prooi toe, dan spring die rekkie op. En 'n party van hulle het daai F-woord gebruik. En lyk my Terry het dit verstaan na ruk. Dan F-off skree hulle vir hom en dan kon hulle hom gewoonlik beheer. Dan stoei hulle daar aan die sand en gras met mekaar. Ons het hom op 'n stadium na 'n reservaat gevat wat oor 100 km van Doppies af was met 'n helikopter en dit is nogal heel interessant geweest. Ons het hom verdoof, hy het geslaap, sy oë was toegeplak met verbande toegedraai. Ons moes die leeu met die puma uitvlieg na 'n klein eiland in Kaza-eiland. En daar was genoeg kos vir hom, hy kon vir homself sorg. Die krat was te groot vir die puma, so hy het weerskante uitgesteek. En toe ons afgevlieg om die leeu daar afgelaai. En dit was nogal 'n ervaring wat ek dink baie mense graag sou wil gesien het. En wragtig 2 dae later toe brul daar leeu daar by die kamp. En hy kom al hoe nader en die ouens het dadelik geweet dis Terry en dit was vir ons net onmoontlik hoe hy onder verdowing met toe oë binne 'n helikopter afgelaai word in die Kwando rivier en 2 dae later is Terry terug in die kamp. Other bases where people spent long periods of time also acquired peculiar inhabitants. Ek wou bitter graag altyd 'n aapie gehad het en my troepe het dit geweet en eenmal op die grens het hulle vir my het 'n blou aapie gevang en ek het die met my 14 voet tou om sy lyfie aan my rugsak vasgemaak, maar elke keer as ek onder die bome deurloop, dan spring die aapie in die boom op sonder dat ek dit weet en ek kom dit eers agter as die tou styf span en hy klou in die boom vas en ek stap verder en dan val die ou ook maar met geweld op die grond neer en dan moet jy nou daai gesigsuitdrukking nou sien. Dit was vir my komies by tye gewees, by ander tye 'n klein bietjie wreed. Eers agterna het ek besef dit was maar baie wreed gewees en dit was ook glad nie nodig om 'n aapie te vang nie. En die ouetjie het mak geword en ek kon hom nie altyd op 'n trolly saamdra nie. Ek moes hom toe in die basis los en daar het ek groot probleme gehad want hy het in die rantsoenstoor aangegaan en Weet-Bix gevreet en komkommers half gevreet en alles rondgestrooi. Hy het die ouens se sigarette gevat, stikkend gemaak. Hy het aangegaan en hy het aangejaag. Herbie. Ja, gehoor van Herbie. Ons het 'n hippo gehad op Buffalo. Nou, jy moet nou in jou kop nou dink, nee, dat was hier 'n vas, jy was nog nooit op 'n Kavango nie. Hier 'n rivier met ons het 3 hitte gebly, so al op die rivier af, Alpha Company, Bravo, Charlie en so af. Dan hier voor het sulke groen, het lyk so slaai wat daar groei in die rivier. Ons het 'n hippo gehad wat daar gewei het. Sy naam was Herbie. Ergen, dit was sy naam. En as jy vir Herbie wil hy moet kom, dan sit ons almal daar, dan skree ons vir hom, weet, Herbie, ha. So 'n paar keer, die wragtig, dan kom hy daar van wherever, dan kom hy op, dan wei hy hier en so, en dan het hy die ouens gejaag in die aand, jy weet, op die kant, want hy het daar gewei, dan kom hy mos nou uit. Hy het my eendag gejaag op die toilet, ons het 'n muursoop gehad, daar by ons bangeskoep, so moerse muursoop, het ons 'n gat gegrin, 'n lang drop gemaak, jy weet. Dus ek op pad so toe met 'n gaslamp, toe kom hy by Jesus, maar vir my gejaag net. Gooi die gaslamp, hy het dit uitgestamp en ek is daar op die toilet en hy is toe weg. En hy is toe dood later. In die aand het die GNI troepe gekom met 'n Mercedes trok, watertrok. Het ons showers volgemaak. Die shower was so 'n 44 gallon drom met so 'n installasie is en met 'n pyp en ons shower daaronder. Wat hulle goed volgemaak het, hy die trok gestorm en op die voorwiel gestamp en wiel het gebuig en hy is dood. Ek wou nie self die aapie teruggevat het na die rivier toe waar ons hom gekry het nie. En ek het my makers gevra om dit te doen. En ek het toe vir hulle uitgevra en vir hulle gevra,
hoe was die afskeid geweest? En hulle sê vir my die ouetjies toe aan die bome op en die ander apies in die omliggende gebied, hulle het maar en daarvan af gestaan, was maar vreeslik skugter geweest en hulle wou nie naby die ou kom nie. Maar in die verte kon hulle nie presies sien hoe die hereniging geweest het met lede van die familie of miskien met ander kennisse wat hy miskien kon gehad het. Hy was in elk geval bietjie jonk geweest. Maar ek is bly ons kon hom nie weer gekry het nie. Hy is toe met die res van sy soort die veld in. Baie moeilik geweest. Nee, ek het baie trane daaroor gestort, maar jy weet die realiteit praat mens maar ook met jou. Terry, the Fort Doppies lion, chose to stay at the base, but Jack is not optimistic about what eventually happened to him. Ek wil graag die een glo waar hy in die wildernis gelos is en hy het by die wilde leeu's aangesluit. Maar dit lyk vir my die werklike storie is dat hulle het hom geskiet. On occasion, the pets landed in the crossfire of the war and were just as traumatized as their human friends. Vadergaand is het ons beweeg saam met die mense om die volgende te gaan doen, soos byvoorbeeld 'n wateraanvulling, die mense se voorrade ensovoort. En met die wat ons gery het ons naamlik die voertuig 65 Alpha die volgende afgetrap, naamlik 'n landmyn. Nou ja, wat gebeur het en so kan ek nie vir julle sê nie, want dit was baie moeilik en dit was hard geweest. En na die ongeluk, soos ek sê, was ek maar heeltemal senuwee wrak ensovoorts geweest. En ons het daar gesit en ons het vir die mense gewag, hulle het die voertuig kom haak, opgetel en hom gesleep. En ons het so dinge in ons voertuig, naamlik 'n wit kat. Verbeel jou, 'n wit kat, ek vra vir julle. Maar nou die ding is halfpad doof ensovoorts. En met die aand wat ons nou die ongelukkie gehad het, was hy heeltemal, kan ek sê, mal. Ek myself was mal. Die mense in die voertuig was ook heeltemal senuwee wrak ensovoorts, maar geen mense is daardeur benadeel nie en ek dink dit was net dit moes seker maar so gewees het dat ons nou daai aand moes gery het en die ding nou daar al was en het die ongeluk. So soos ek sê, al wat ek kan sê is die aand van die ongeluk kan ek op my knieë gaan en ek kan die Here net sê baie dankie o Here dat ons veilig uit daai ongeluk uitgekom het. Dis al wat ek kan sê daaroor, regtig. The most peculiar friendships sometimes brought comfort amidst the horror of the war. This letter was sent to a web page by a veteran. One day I began a relationship with a fellow being on the border, a southwest desert gecko. She was pure white with scales on her body. Later I realized that she was pregnant. That's how I knew she was female. She was my best friend on the border. She was tiny when I found her amongst my tent bags on the ground, but she soon grew large. I tamed her by stroking her head and body. Anyone else would have found her hideous, so I kept her absolutely secret. And then one evening, just before I returned to the States, that is South Africa, I came upon her in front of the ops room where she lay pregnant and dying near my tent. It broke me more than all the death I had seen in the war. I will never forget it. It will never leave me. I kept her warm in my bed, and the next day I buried the ugly, swollen creature next to my tent. I think a bit of my soul went into her grave with her. By its very nature, war is a daily dice with death, but constant patrols can be boring beyond belief. Op in 'n wampland aankom, as ons begin patrollie stap. Hoor 'n voertuig aankom, eerste ding, slaan dekking, lê laag, kom die voertuig verby. En soos ons so stadig gaan opstaan, sien ons ene kotse het nie dekking geslaan, hy het so harde gaan kniel, maar ons het al baie ver gestap in daai stadium. En iemand vra vir hom 'n tipiese ding, kotse, wat die fok doen jy? Hoekom slaan hy nie dekking? En hy het met so 'n halwe moedelose stem geantwoord, kotse van die aard. Ek voel fokol, ek soek aksie.
This kind of attitude could easily lead to large-scale blunders. On occasion, Jaco and his colleagues were sent to check ammunition which had not exploded and mark it to be rendered harmless. Ons het die middag al gesit en middagete eet kospakkies. En ek het gesien hoe hy die ding kap, so in 'n klip om die punt in die dop te kry. Nou daai hele ding punt en dop saam is omtrent so lank, want jou punt is omtrent so lank en so dik. As dit is 'n plofpunt. En terwyl hy so gekap het, die ding ontplof en hy het seer gekry. Ek dink in daai ontploffing het 4 ouens het seer gekry. En hierdie ouens het die een keer spesifiek onthou ek die voertuig waarmee hulle gery het, die buffelvoertuig, was totaal onpadvaardig. Die bestuurder het nie beheer gehad oor die petrolpedaal of ja, die dieselpedaal nie. So toe een van die ouetjies, een van hierdie gevegskompanie ouetjies, het voor op die buffel se engine gesit. Hy het so grid oor hom gehad. En hy het bo op die engine gesit met die petrolkabel in sy hand. En hy het nie persepsie gehad van eintlik hoe vinnig hy ry nie. Of hoe vinnig die voertuig ry nie, want hy was nie die bestuurder nie. En so hy het net hierdie kabeltjie getrek en die bestuurder moes net die stuurwiel vashou. En hulle het by 'n afdraande afgery en die ou het basies omdat die bestuurder nie kon sien waar hy ry nie, want die ou het voor hom gesit. Wel buite die kajuit op die engine, het hy in 'n gat ingery en hierdie buffel het gat oor kop geslaan met 5 troepe agterop. En hulle was almal behalwe vir die bestuurder wat basies binne die buffel vasgegesp was hulle almal dood. Die buffel het basies oor hulle gerol. Dit was chaos, ja. Seker goed gebeur as jy so 'n groep jong ouens enige plek toe stuur. Jy kan hulle selfs universiteit toe stuur. Gaan altyd mense wees wat hulle self afskryf. Nee, my seun het nie in 'n oorlogssituasie sy lewe verloor. Dit was 'n opleidingssituasie. Maar of hy in 'n motorkar ongeluk dood is of op 'n ander manier dood is, hy is dood. Jy moet vrede maak met die dood. Between 75 and 89, a total of 1,652 members of the SADF died on duty. 1,033 of them were killed in accidents, the vast majority in vehicle accidents. Next up on Bush War, brother against brother at the northern border of Namibia.